Hoewel daar nie 'n amptelike erfenisdagviering was nie, het honderde mense vandag die Voortrekker Monument besoek. Ons bied so 'n paar ekstra goedjies aan, maar dit is nie 'n event nie. En ek is verstom. Ek is regtig, ons het weer eens nie genoeg personeel om alles en almal te hanteer nie, maar dit is 'n lekker negatiewe gevoel daar. Die jongspan wil ook meer weet van hulle geskiedenis. Ek wil graag kom kyk waar alles hierdie vandaan kom en hoekom ons geskiedenis 'n erfenisdag het. En dan wil ek weet hoekom almal so saam as 'n familie dit sal saam vier. Dit is deel van ons geskiedenis en dit is belangrik dat jong mense moet weet dat hulle waarvan af hulle kom en wat ons voorvaders en so aan alles gesê het. En is eintlik wonderlik om te weet dat ons sit met 'n moderne geslag Afrikaners, jong mense wat modern is, maar nog steeds die belang van hulle erfenis sien. Die goed is nie in botsing met mekaar nie. Ons bou 'n positiewe toekoms. Volksspele dansers het ook voor die monument opgetree. En natuurlik was daar talle braaivleisvure. Die braai, so ek het die hele familie genooi om te kom braai, want braai is deel van ons erfenis of ons tradisies. En elkeen van die familie moet 'n verskillende dis maak. Kanon Susanna het ook om 12:00 haar stem dik gemaak. Gerard Pretorius, 1 Nuus Pretoria.